Vandag so half deur die teks te blaai wat ek die laaste tyd oor gepreek het. Marina, baie dankie, waardeer. En so 'n bietjie iets sê oor hoe doen ons dit? Maar voor ons dit doen, kom ons buig die hoofde, dan bid ons saam. Aan die begin was hy reeds daar, en aan die einde bly hy steeds. Ja, hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Here Jesus, ons bid tot U, en ons begin hierdie diens in U naam, maar ons bid ook tot U Vader. Ons Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Here, laat U koninkryk kom. Lei vir ons om te verstaan hoe ons leef in hierdie wêreld, sodat ons tot eer van U kan leef. Maak ons los van dit wat ons vashou, want baie keer is dit net 'n gedagte, net 'n idee wat vir ons ooitjie. Lei vir ons, Here, om te leef vanuit die bron van lewe, en so te leef dat ander besef, maar ons ken een of ander geheimenis. Ons bid, Here, dat U ons meer en meer sal vorm om soos U te wees. Dat U ons denke sal vernuwe, soos Paulus sê. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vriende, ek gaan so 'n paar verse lees en dan moet U my nou maar verskoon as ek dadelik begin kommentaar lewer soos ek gaan. Soos ek sê, ek het 'n plek waar ek wil uitkom met volgens se preek, en ek het besluit om so 'n bietjie deur die tekste te blaai wat ek in die laaste tyd in die kerk en by die kerkraad ensovoorts gebruik het hier in die dienste. En die eerste daarvan is by Romeine 12. Ek het dit gaan uitprint toe die kerkraad by mekaar gekom het en 'n bietjie gesels het oor kerkraad wees. En toe het ek vir hulle gesê, maar hierdie hoofstuk is 'n handleiding om in die kerk te werk. Want alles wat jy moet hoor, al die aansporing, al die motivering, dit staan hierso. Maar die wonderlike is, die eerste 2 verse is 'n definisie vir wat ons geloof is. En nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee julleself aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Vriende, in die Ou Testament was die godsdiens offerdiens. Die hele geloofslewe het gedraai om 'n sentrale as, naamlik dat God het 'n belofte vir die voorvader Abraham, Isak, Jakob gegee. Ek sal julle God wees, julle moet my volk wees. En dan by die berg Horeb kom die wet en die volk leer wat dit beteken. En sentraal binne in daai verbondsgeloof staan die offerdiens. Dat die volk by geleentheid moet offer, dat hulle in hulle plaaslike sinagogetjies kan aangaan, maar daar kom tye in die jaar wat almal na die tempel toe moet gaan. Want dit is die plek waar God bly, dit is die plek waar God is, en daar word die volk dan onder die offer en die offerbloed eintlik weer toegeverf, sodat hulle vir God aanneemlik is ten spyte van hulle sonde. Maar sentraal daarbinne is dit diere duwe, bokke, beeste wat geslag is, dan ook graanoffers wat gebring is. Telke male moes iets verbrand word en God so vereer word. So elke keer was daar iets wat gevat is en hy's tot niet gemaak. Hy's opgebrand en God is so vereer
Hulle moes gee van hulle self, van hulle lewens. En dan sê Jesus self, Lukas 16 vers 16, die wet wat verwys na hierdie hele Joodse geloof, eindig by Johannes die Doper. Die wet was tot by Johannes die Doper. Van daar af predik Jesus die koninkryk van God. En nou kom Paulus hier in Romeine 12 en hy sê, ouens, wat is 'n definisie van hierdie geloof? Dit kom uit die Jodendom uit, maar hoor mooi wat ek sê, ons doen nie meer offers nie. Die geld wat ons gee, is nie meer offers in die sin van die Ou Testamentiese offers, waar ons 'n deel vat en ons gaan offer dit ter versoening van ons sonde nie. Ons offer nie meer so nie. Ons praat van offergawes, of eintlik meer dankoffers, wanneer mens geld gee. Maar hoekom is dit? Omdat daar 'n beginsel is, dat 'n deel van dit wat ons ontvang, wat die Here vir ons sorg, sê ons vir die Here dankie, en daardie beginsels is goed. Ek dink ons moet ophou daarmee, nie glad nie, maar dis nie meer offers om ons verlossing te koop as te ware nie, glad nie. Ons ontvang die verlossing verniet. Hierdie offers is net 'n danksegging. So Paulus kom met hierdie hele gedagte en hy sê, ouens, ja, jy gee jou geld, jy gee jou tyd, al daai goede, maar die belangrikste van die geloof is, gee jouself. Gee julleself aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Ek het in die laaste tyd baie probeer om te verduidelik dat godsdiens nie by die kerk hoort nie. Geloof is nie 'n kerksaak nie. As ons dit begin dink het, dan dink ons verkeerd. Wat is die doel van die kerk? En ek het in die vorige preke verduidelik, die doel van die kerk was, daar was nie 'n kerk toe Jesus gepreek het nie. Toe hierdie geloof tot stand gekom het, toe Jesus aan die kruis gehang het, was daar nie 'n kerk nie. Die kerk kom daarna eers tot stand, en wat dan gebeur is, gelowiges sê vir mekaar, ek het so 'n behoefte om saam met iemand te bid, kan ek saam met jou bid? En so sê 2 of 3 of 4 vir mekaar, kan ons Sondag by mekaar kom? En hoekom het gelowiges spontaan oorgegaan na Sondag toe? Want dit was die opstandingsdag. Dit was nie meer die offerdag, die Sabbat soos die Jode nie. Hier's nou nuwe betekenis by. Ja, al kom dit uit die Jodendom uit, word Christus op die Sabbat gekruisig. Maar hy staan op die Sondag, en spontaan het dit begin om gelowiges by mekaar te kry, baie keer elke aand, maar veral op die Sabbat, op die Sondag, as die Here opstaan, opstandingssondag, en het dit in die kerk ingekom, dat dit die dag is wat ons eenkant toe sit vir God. Maar die punt is, gelowiges wil by mekaar kom en sê, kom ons kry 'n plekkie, kom ons kry 'n huis, kom ons kry 'n gebouetjie as ons meer te veel raak vir 'n huis. Vriende, en so dit ontstaan dat die kerk groter geword het, groter geboue geword het. Maar ongelukkig het daar klomp goed saam ingeslyp, dat ons weer vir God hier kom vaspluister het. Dat ons weer begin dink het, maar hierdie 4 geboue, of hierdie 4 mure, of 8 mure, of hoeveel het ook is 'n bietjie meer as 4 hierdie, hier binne, dis geloof. En as ek Sondag kerk toe gaan, dan beoefen ek nou my geloof. Nee. Hierdie is nie die game nie. Hierdie is rustyd. Die fluitjie het geblaas. Dis tussen die 2 helftes. Die Springbokke stap terug in die kleedkamer en hulle is moeg en die klere is geskeur en hulle vee 'n bietjie bloed af. Dis die doel hiervan. Ouens, ons kom sit hier om saam die nagmaal te gebruik. Ons kom sit hier om saam te beleef as 'n kindjie gedoop word. Ons kom praat mekaar moed in. Hierdie is veronderstel om 'n huis te wees waar ons saam kom bid. Maar ek sê, hierdie is nie die plek vir die geloof nie. Dis nie die game nie. Hier praat ons oor die game. Julle wanneer begin die game? Die oomblik as die fluitjie hier in die einde blaas. Dan skop die game af. Dan stap jy die game in. En ek het die laaste tyd probeer om vir ouens te sê, maar ouens, elke terrein van die lewe is die terrein van die geloof. As jy in sparring stap en hoe jy inkopies doen, dis deel van die geloof. Hoe jy jou motor bestuur is deel van die geloof. Hoe jy by jou huis maak en leef, hoe jy in jou huwelik maak en leef, hoe jy met jou kinders en jou verhoudings daar maak en leef, deel van die geloof. Dit waarmee jy jouself besig hou, jou lewe, waarvan jy hou,
Die terreine van die geloof. Dit waar jy môreoggend inklok as jy werk toe gaan, deel van die koninkryk. En elkeen van hierdie terreine is die plek waar die koninkryk van God moet kom. Ek wil 'n volgende versie lees. Een van die wat ek ook die laaste tyd so 'n bietjie nader geruk het. Hier in Filippense 1, Filippense, Kolossense, hierdie boeke is amazing en die inhoud daarvan gryp my elke keer aan die bors as ek dit lees. Want dis sulke opsommings. Filippense 1 daar by vers 27. Hoofsaak is dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. Julle lewens moet heilige offers wees wat vir God aanneemlik is, sê Paulus. Nou kom sê op 'n ander plek, die hoofsaak is dat julle lewenswandel in ooreenstemming met die evangelie van Christus moet wees. As ek dan kom, sal ek sien, of as ek nie na julle toe kom nie, dan sal ek deur berigte hoor dat julle volkome eensgesind standvastig saam stry vir die geloof in die evangelie en julle in geen opsig deur die teestanders laat afskrik nie. Dit is vir hulle 'n teken van hulle ondergang en van julle redding. En dit kom van God. God het julle die voorreg gegee om Christus te dien. Nie alleen deur in hom te glo nie, maar ook deur vir hom te ly. Julle en ek het dieselfde stryd wat julle my vroeër al sien stry het en waarvan julle gehoor het dat ek nou nog stry. Aangesien julle die troos in Christus ondervind het. Die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die Gees, die innige meegevoel en meelewing. Maak dan nou my blydskap volkome deur eengesind te wees. Een in liefde, een van hart, een in strewe. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Julle moenie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van die ander. Wonderlike samevattings van waaroor gaan die geloof? Waaroor gaan hierdie lewe? Want soos jy nou gehoor het, vriende, ek het so pas die tafels op die omgedraai. As jy nou nog jou hele lewe kerk toe kom, want dit is die uurtjie wat jy vir die Here gee, dan het ek nou so pas daai uurtjie verruil vir die res van jou lewe. Het julle gehoor wat ek gedoen het? Ek het dit kom omdraai. En vir jou kom sê, hierdie is nie die geloof nie. As jy dink, jy beoefen die geloof deur 'n das aan te trek, of 'n netjies hemp en 'n broek en 'n paar skoene, en jy kom sit hier vir 'n uurtjie, en dis nou die beoefening van jou geloof. My vriend, het my ma altyd gesê, jy sit die pot nou mis. Dit waartoe Christus ons roep, is ons hele lewens. Is die totaliteit van ons lewens. Kolossense, ek het so 'n bietjie daar ook gedraai. Kolossense 1 vers 27. Ek lees daai vers vir ons saam. God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe seënryk en heerlik die geheimenis vir die nasies is. Die inhoud daarvan is, Christus is in julle. Hy is julle hoop op heerlikheid. Paulus kom herinner die Kolossense ouens, toe julle in Christus begin glo het, het Christus in julle gewoon. Ek bedoel, daai sinnetjie, daai versie is 'n preek in homself van hoekom die kerk nie meer, die kerkgebou nie meer die tempel is soos in die ou dae nie. Daai sin sê dit. Want Christus het in julle kom woon. Julle is die tempels van Christus. En hierdie tempels loop die hele week, die hele wêreld vol. En oral waar julle gaan, is julle veronderstel om die heerlike reuk van Christus te verkondig in die manier waarop julle leef, in die manier waarop julle in julle geloof sin vind en julle geloof grondvat in die lewe waar julle leef. Dit maak dit bietjie moeiliker as net 'n uur op 'n Sondag. Hoofstuk 2 vers 6 en 7. Aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe. In hom gewortel en op hom gebou, vas in die geloof soos julle geleer is en met dankbaarheid vervul. Wonderlike 2 verse en so vers aan, vers 9 en 10. In hom is die volle wese van God beliggaam en in verbondenheid met hom deel julle in sy volheid. Hy is die hoof oor elke mag en gesag, en so gaan Paulus gaan hy aan. Vriende, hierdie verse is nie uniek nie, dis nie nuwe tekste nie. Ek hoor dit al vandat ek 'n chokkertjie is. Die probleem is, ons hoor nie net die verse nie. Hierdie tekste word gevat en hy word vervleg met een of ander dogma, een of ander leer
een of ander verstaan van so werk die Christenlewe. Ek het 'n diep stryd in my gehad van kleins af. 'n Worsteling. En 'n worsteling oor die Christen geloof. Hoekom? Want iets het afgeval. Iets was nie reg nie. En nou kan mens mos maar nie taal praat wat almal praat. Ou dominee daar gestaan. Ons het hierdie week weer in 'n groep gesit wat iemand gesê het, maar ou dominees het fire and brimstone gepreek. Hoe jy gebrand sal word en hoe jy geslat sal word. Maar dis nie al wat verkeerd was nie. Ek het my teologiese studies spandeer om die gereformeerdheid te gaan bestudeer. Ek het my skripsie gedoen in Calvin van alle mense. Calvin het meer as net sy konstitusie geskryf. Hy het 'n katekismus ook geskryf. Soos ons die Heidelbergse katekismus het Calvin ook 'n katekismus geskryf, 'n kategese boekie vir kinders van daardie tyd, maar ook vir die lidmate om te leer oor Christus. En ek het daardie katekismus, ek dink dit was 1545 geskryf, het ek bestudeer, het ek die lyne daarin probeer sien en dit in verhouding met die konteks van die tyd, die Rooms-Katolieke Kerk en wat hy verkondig het, dit afgespeel. So, ek het diep waardering vir gereformeerdheid. Toe dit die 500 jaar van die reformatie was daar hengse betoog in die kerk. Nee, maar julle doen niks nie en julle het niks nie. Ek was gewalg oor wat aan die gang was. Want ons teologie is nie naaste by waar die reformatie was nie, maar ons moet nou die reformatie vier. Hoe anders vier jy die reformatie as om te gaan kyk, wat het die reformatie werklik beteken? Wat het die reformatie vir ons geleer? Wat is die pad wat ons voorvaders gestap het? Maar om net 'n ding te vier, maar ons teologie is besig om hy aan die ander kant toe te gaan. Ons het nie meer 'n gereformeerde teologie nie. Ongelukkig nie. Ons kan nie aanspraak daarop maak nie. Ons het 'n aanpassing. Ons het 'n stuk geskiedenis van hoe dit in 'n ander rigting gegaan het. Maar vriende, iets slegs het ook gebeur saam met hierdie goed waarvoor ek so lief is. Daar het 'n isme ontstaan. En nou weet ek nie of dit reg is nie. Party mense praat van Calvinisme. Maar ek dink dit is meer as dit, maar kom ons sê deel daarvan in die kerk het van daar af gekom, maar dit het sy eie omwentelinge gemaak en sy eie groei gehad, en in Suid-Afrika het dit op 'n besondere manier neerslag gevind. En daardie tipe teologie het so gelyk, dat alles kwaai was. En ek het 'n stryd in my binneste gehad, selfs in my heidense hart, toe ek nog nie 'n gelowige was nie, het ek 'n stryd gehad met die manier. Iets hiervan was nie lewe nie. Iets in die Calvinisme het gemaak dat ons reëls vir die kerk gaan neerlê het. Mense werk hard werk, oggend tot aand. Hier speel ons nie. Hier doen ons niks anders as getrou harde werk nie. Moenie dat ek vir jou vang dat jy 'n grappie maak nie. Kyk, dan sal die Here se, en so is dit vir ons verkondig. Baie maal is dit miskien nie van die kansel afgekondig nie, maar boetie, laat dominee vir jou vang op 'n tennisbaan. Jy hoef nie eers tennis te speel nie, jy kan sien daar lê 'n bal en klim jy net om die bal te vat Sondag. Jy het nooit weer herstel as dominee vir jou op 'n tennisbaan getrap het nie. Kyk, op 'n tennisbaan, ek weet nie of die vloer is, hy's mos so lekker grof, hy eet 'n tekkie op, maar hy het jou lewe ook opgeëet as hy vir jou daar getrap het. Ek sê nie alles was verkeerd om klem op 'n Sabbat te lê en alles nie, maar hier was iets verkeerd rondom 'n benadering tot die lewe. En die volgende deel het miskien niks met die kerk te doen nie, dit het miskien net met my eie huis te doen, maar ek het in 'n huis groot geword waar daar nie veel extras was, in die sin van, ek gaan nie daai lyntjie loop van, ek was so arm en ons het nie kos gehad. Dis nie waar nie, ek het altyd kos gehad en my ouers het gesorg, maar daar was 'n pragmatisme. Dit was 'n praktiese tipe lewe. Net dit
wat gebruik moes word, is gekoop. Iets is gekoop met 'n doel. Daar was nooit gekoop vir sommer net koop nie. Daar was nooit gedoen vir sommer net doen nie. En hierdie pragmatisme het op sy tye ook in die kerk ingeklim, saam met hierdie kalvinistiese ding van hardwerk, regop blokkies, grys en wit. Ek gaan kyk baie keer Pink Floyd se Brick in the Wall videoetjie van hoe hulle in rebellie was teen wat in die samelewing aan die gang was en hoe die onderwyser oomie uitgebeeld word en hoe hy spot met die kinders en al die goede. En ek verstaan die rebellie daar binne en ek verstaan die goed, maar daar was ook 'n stukkie waarheid in. Daar was ook 'n stukkie raak sien van ouens, hier's iets fout. Iets mis ons. En ek wil dit nou kom saamvat in my eie konteks vanuit my eie wêreld en hoe ek sin daarin gevind het. En die sinnetjie is as volgende, is volgens die tema van die preek. Want alles is nie mossies nie. Kom ek vertel julle 'n storie. Ek kom in my eerste gemeente uit hierdie skool uit hierdie huis uit, al hierdie goed. En nou was ek nog 'n student wat getrou het in my eerste jaar, baie slim move, maar my eerste jaar was dan nie gewone eerste jaar nie. Dit was al so op 24. Maar anyway, jy moet slim trou as jy in jou eerste jaar trou, net 'n kanttekening. Jy kry vir jou vrou met 'n beroep. Dan kan jy trou in jou eerste jaar, want sy moet vir 6 jaar die pot in die kook hou. So my geliefde het vir 6 jaar onderwys gedoen en ek het nagskof gewerk. So vir die eerste 3 jaar en toe kon ek nie meer volhou met die nagskof en die swattie, so toe ek gaan bussies ry in die oggend en na skool kinders op en af gelaai. Net om die pot in die kook te hou, maar so het ons aangegaan. Punt is, nou kom ek in my eerste gemeente en ek ontmoet hierdie ou, hy is die landdros in die dorp, moet natuurlik nou belangrike ou wees en 'n bekende figuur en gesagvol en dis my idee. Want jy probeer mos nou gou uitfigure wat gaan nie aan. Maar die ou pas nie in die boksie nie. Eerstens, die landdros lag altyd as jy hom sien. 'n Landdros is nie veronderstel om te lag nie. Ek wou nie in sy hof draai nie, want wat gaan nie aan? En ek en Derek raak so 'n bietjie vriende en dit wat Derek doen, vee toe so 'n bietjie op my af. Gelukkig was Derek nie die enigste ou nie, daar was 'n klomp ander ouens wat my ook so 'n bietjie genooi het op hier en daar 'n ander ding. Een van dit was om my in 'n rivier te kry op 'n boot en toe het ons begin roei en dit was amazing. Maar Derek begin vertel my van die passies in sy lewe. En voels kyk is Derek se passie. Derek is 'n ensiklopedie van voels. En dit was nie lank toe ons self 'n verkyker en een van die beste ervarings in my lewe was, nou het ek die nuwe verkyker, nou stap ek hier om die huis, nou begin ek ook voels kyk. En ek begin nou rondsoek in die bome en hier sit 'n kransduif en daar sit 'n ou mossietjie en hier sit hulle koringvoels in Dandie. Ag in Lindley. Nou koringvoel lyk soos 'n mossie. Hy's net bietjie groter. Dis soos daai prentjie wat jy vat op die skerm en stretch hom net so bietjie. Amper so, hulle het amper dieselfde kleure en ook, hulle is so bietjie ligter, maar hulle is bietjie groter as mossies. As hulle by 'n bak kom sit, dan gee hulle die mossies bietjie moeilikheid want hulle is so bietjie meer body. So ek sien die koringvoëls en so aan en ek kyk in die pad af. Fonteinstraat is so 'n grondpaadjie met sementslote aan die kante. En daar sit 'n klomp mossies in die pad. En nou gryp ek die verkyker en ek zoom in op die mossies. Maar iets is snaaks en ek begin stap nader. En hulle bly sit daar in die pad by die inrit van iemand se huis. En ek begin kyk. In die volgende oomblik toe kry daai prentjie voor my oë lewe. Dis dit breinvoeltjies met wit kolletjies en rooi op hulle rug. Bietjie kleiner as 'n mossie. En ek sien hierdie kleure. En ek sê vir myself, maar ek tog is net mossies wat hier rondvlieg. En ek dink van daai oomblik af was ek gehoek. Want ewe skielik ontdek ek in my normale lewe, hier waar ek leef, wat soms so boring kan wees. Ja, ek 'n verkyker op en ek begin kyk en ek begin oplet, wat gaan in my tuin aan? En ewe skielik is hier 'n wêreld. Net daarna gaan ons Laagveld toe, Klasserie toe. Nou gaan ons diere kyk. Ons kyk nie diere nie. Ja,
jy 2 dae gery, dan sien jy al die blesbokke wat jy wil sien en al die rooi bokke wat jy wil sien, al die springbokke wat jy wil sien. Dan soek jy die snaakse goed. Maar terwyl jy vir dit wag, soek jy voëls. Vriende, en ewe skielik kom maar 'n stuk lewe, nog 'n dimensie van lewe by my lewe, en dis reg deur my lewe, elke dag. Elke dag is die verkyker naby, en as ek 'n voël later hoor, dan draai ek die ry af, en dan as ek plase toe ry, dan gaan die verkyker saam, want ek gee net so bietjie meer tyd vir die ry, en dan besef ek, as ek iewers wil stop, wil ek gou kyk. Amazing. Dit was die lekkerste ervaring, dat 'n boring lewe, iets wat jy moet gaan doen iewers, en jy sien nie daarna uit nie, kry ewe skielik 'n ander dimensie by, want terwyl jy hierdie ding doen, terwyl jy gaan, kyk jy rond. Kyk jy net of jy iets gesien het, wat interessant was, en veral in 'n wêreld waar daar baie interessante voëls rondvlieg. Dit bring net nog 'n vlak lewe by. En ek het myself gevra, hoekom nie van tevore nie? En die ouerhuis waarin ek groot geword het, het baie daarmee te doen. Ons het nie tyd vir speletjies maak nie. Hier word gewerk, hier word geslaap en geëet. En hier binne kom ontdek ek iets. Ek sit en blaai vanoggend deur die Bybel en wonder waar in die Bybel kry ons iets hiermee te doen. En ek kom by ou Job. Job wat moet God sit en kla, omdat God die lewe vir hom moeilik gemaak het. Hoekom sê ek so? Daar word gesê in die begin van Job, dat die duiwel kom na God toe en hy sê vir God, maar hierdie persoon, hierdie Job, hy leef so 'n mooi lewe vir God, omdat hy so geseënd is, want hy's ryk en hy het kinders en hy het alles. En dan sê God vir die duiwel, maar iemand soos Job se gelyke kry jy nie op aarde nie, hierdie ou is toegewyd. Dan sê die duiwel vir God, nee, dis omdat jy hom so seën, dat hy so toegewyd is. Die duiwel sê eintlik, as jy almal so seën soos vir Job, dan sal almal toegewyd wees, so dis jou skuld. Job is eintlik, so hier kom 'n hengse toets vir Job, want op een dag word alles van Job al weggevat. Hoekom? Omdat hy so goeie gelowige was. Word hy nou getoets. Dis wat die konteks wat Job vir ons sit. En dan is Job besig om te kla. En Job praat. En nou kan jy maar net deur Job blaai, Job 12. Daar staan daar Job weet nie al die dinge nie. Job dubbelpunt. Met ander woorde, Job is aan die praat. Job, ek maak my saak vir God stel. Ek moet my saak vir God stel. Job 14. Die mens se lewe is kort en vol onrus. En dan begin Elifas praat. En Elifas, vir die volgende klompie hoofstukke, is dit hy en Job wat afwisselend praat. Job is weer 17 aan die gang. Bildad praat hier in hoofstuk 18. Job is weer aan die gang in hoofstuk 19. Daar's dit sover. Job is in 21 aan die gang. Elifas 22. Job is weer op 23 en 24 aan die gang. En Job teken nie 'n mooi prentjie oor God nie. Job verduidelik hoe God eintlik maar nie goed werk met hom nie. En dan op 'n stadium verander dinge. Want Job bly praat tot in die begin 30's. En dan begin Elihu praat. En Elihu begin en hy vat elke keer 'n ander vlak van die natuur amper. En hy benader die wêreld waarin ons leef van 'n ander kant. Hoofstuk 36 sê hy, dink na oor die wonderdade van God. En dan praat hy so bietjie in die einde van daardie hoofstuk oor hy haal reën uit die groot waters uit. Hy versprei die weerlig deur die lug, vers 30 van hoofstuk 36. En dan kom hy by hoofstuk 37 en ek wil vir 'n paar verse lees. Dan begin ek bewe en gaan my hart aan die ruk. Hoor hoe bulder die stem van God, hoe dreun dit uit sy mond. Nou ek weet nie wie van julle onlangs donderweer beleef het nie. Dis een van die goed wat my kinders die meeste mis van Natal, donderweer. As hier so bietjie donderweer is, daar's niemand meer in die huis nie, almal hol uit en staan en so nice.
Ons het groot donderweer gehad in Natal en soms raak jy bang. Soms raak jy bang as dit regtig hard en donderweer is. Hy laat dit losbreek in die hemelruim. Hy laat dit blits tot by die uithoeke van die wêreld en dan kom die donderslag. God laat sy magtige stem hoor. Hy stuur die onweer in volle krag. Met sy stem laat God magtige dinge gebeur. Hy sê in vers 7, hy laat alle mense werk tot stilstand kom, sodat alle mense sy werk kan leer ken. Hoe mooi is dit net nie? God bring die reën en die donder weer, en alle mense werk kom so 'n bietjie tot stilstand. Almal gaan stop en luister. Almal hou op werk want hulle en almal sal praat daarna. Dit was dan 'n donder by gister. Almal vertel hoe die water, hoe die geete gehardloop het en alles. So leer God sy werk vir die mens. Dan praat hy oor die stormwind. Luister hier na Job vers 14. Staan stil en dink na oor die wonderdade van God. Vriende, en so kan ek aangaan, want nou vat hy diere hierna en hy verduidelik en hy vat die skepping en die sonopkoms en die dageraad en die lig wat skyn en wat dit maak dat die mens nie meer in sy sonde kan aangaan as die lig daarop val nie. So Elihu kom net en hy skets 'n ander wêreld. Met ander woorde, hy het 'n heel ander bril as Job op. Job sien net hoe moeilik en hoe swaar. Hy kyk na sy lyf en dan sê hy, my klere hang aan my soos iets op 'n hangerbasis. Dit pas nie meer nie. Iets gemaak dat my lyf wegsmelt. Ek is niks anders as 'n ou hangplekkie vir klere nie. Daar's niks vir my oor nie. Ek slaap nie. Hy's op hierdie plek. Elihu is op 'n ander plek. Hy kyk na die wonders om hom en hy sien dit raak en hy ryf daaroor, sal die jong mense sê. Of die jong mense van 'n sekere tyd sê. 'n Tydjie terug kom ek by hierdie ding uit. Danila, ek het nou nie vir jou gevra nie, daai op daai stick, skus man. Kingfisher, daar so een prentjie op. Sodra jy hom kry, sit hom vir ons op as jy kan. Dis net 'n JPEG, ek het skoon vergeet, jammer. Ek skryf mooi vir haar die teksties neer, maar ek gee nie vir haar die JPEG nie. Ek gaan dit so lank vir julle lees as sy dit op kan sit. Ek sit my vrou nou onder ewige druk, jy hoef nie te jaag nie. Hierdie is 'n baie ou gediggie wat Eugene Peterson aanhaal. Gerard Manley Hopkins het dit geskryf. As Kingfisher catch fire, dragonflies draw flame. Ek weet nie wie van julle al bietjie voels gekyk het nie, maar glo vir my, alles is nie mossies nie. En daar gebeur goed deur 'n lens as jy na 'n voël sit en kyk, en dan weet jy, ja, ons moet bietjie die kingfishers, die visvangertjies gaan kyk. Wat is die Afrikaanse naam? Ek sny deur mekaar. Dit is visvangers. Dankie. Daar sit ons meer 'n voëlkyker agter. Maar hulle die mooiste perse en bloue en 'n bietjie wit. En dan ander voeltjies wat vir my die mooiste verbasende klere het, is vleevangers. Dat hulle ewe skielik hierdie turkooise en gele en amazing klere het, maar 'n visvangertjie, as jy vir hom kyk en die son val ewe skielik op hom, partykeer is daar 'n wolk voor en jy sit en kyk na hierdie mooi blou en alles en hy wolk val oor, dan sien jy maar hierdie vere is metallic. Ewe skielik woef, kom hy aan die lewe. En dis wat hierdie digter skryf. As kingfishers catch fire. As die sonlig op hulle val, dan is dit of hulle aan die brand kom, hulle ontplof, gaan 'n lig in hulle aan. En as jy al mooi gekyk het na nalekokers, net partykeer as jy hulle mooi in die son sien, selfde ding, dan draw hulle flame, dis of daar 'n vlammetjie aan die gang kom as die lig op hulle skyn en dit weer kaat so mooi. Lig, vriende, ontbloot alles. Lig bring alles. En dan wonder ek, hoekom is dit dat die evangelie verkondig word deur Johannes met in hom was daar lig en hierdie lig is die lewe. Hierdie lig is die lig vir die wêreld en die duisternis kan dit nie uitdoof nie. Wat doen lig? Dit verdryf nie net die duisternis nie, dit bring die kleure uit.
Dit bring die lewe uit. Dit kom beklemtoon die werk van God se hande. I stumbled over rim in roundy wells. Daai tweede sinnetjie. Stones ring like each tucked string tells. Waarvan praat hy? As jy in 'n dammetjie 'n klippie ingooi, dan maak hy hierdie ringe en hy sê dis amper so snare wat op daai dammetjie se water speel. Bowstrings find tongue and fling out broad its name. Nou verbind hy daai snare waarvan hy praat ewe skielik met die tong en hy praat van fling out its name. Each mortal thing does one thing the same. Elke lewende ding doen eintlik presies dieselfde en nou gaan hy aan in die volgende paar sinnetjies om te sê ons gee wat ons is. Ons leef wat ons is. Sien julle daai laaste twee sinnetjies in die eerste paragraaf? Selves goes itself. Myself it speak in spells, crying what I do is me, for that I came. Vriende, daar's ander gedeeltes wat ek kon lees, waar Jeremia met die Here te doen het. Waar die Here vir Jeremia sê, Jeremia, hoe wil jy my werk doen, as jy teen mense hardloop en jy raak moeg, en dan gebruik die Here hierdie pragtige beelde van perde, en hoe sterk hulle is, en hy het hulle gemaak. En 'n perd vereer die Here deur te hardloop en sy manhare te skud. En 'n oorlogsperd word in Job gebruik om te verduidelik oorlogsperde is nie bang nie. Hulle kry juis opgewondenheid as die oorlog kom. Hulle sal vir jou uit die pad uit hardloop want dis wat God hulle gemaak het. Daar's krag in hulle. Nie eers te praat van leeu's in die volgende hoofstuk in krokodille en word hulle verduidelik met hulle brons vir bene en jy gaan nie hulle mond toebind nie. Vriende, ons leef wat ons is. En as alles nie mossies is nie, hoekom kies ons om net mossies te wees? Hoekom gaan vat ons die geloof en ons reduce is die Engelse woord, ons filter al die goed uit en ons bly net by die reëls? Hoekom het ons so pragmaties, dogmaties geraak, dat geloof, al is dit 'n goeie stuk teologie, die Calvinisme en alles, maar dat ons nie daarop gefokus het nie, nie op die verlossing en die vryheid in Christus en die lewe in Christus nie. Daai selfde verse in Kolossense sê, hoekom laat julle toe dat mense julle leer, hieraan mag jy nie vat nie, daaraan mag jy nie jou mond sit nie, dit mag jy nie geniet nie. En dis presies wat in Calvinisme gebeur het. Daar's vir ons oor en oor gesê, julle moet Christene wees, julle mag net nie geniet nie, doen enigiets, maar moenie glimlag nie. En op 'n stadium was daar gesê, jy mag glad nie dans nie. Dans is van die duiwel. En dan lees hulle van hoe Dawid gedans het en dan gaan ons weer aan na dit. En toe op 'n stadium toe besef hulle, okay, maar jy kan dans, maar jy mag dit net nie geniet nie. Hoor jy die belaglikheid aan dit alles? Terwyl die God wat ons geskep het, 'n God is vol lewe, 'n God is wat juis wil hê dat elke ding wat gemaak is, sy eie melodie sal sing. I say more, the just man justices, keeps grace, that keeps all his goings graces. Hoe speel hierdie digter met woorde? Dat wanneer genade in jou lewe begin inkom, dan raak al jou doen en late genade. Vriende, het dit nie tyd geword vir gelowiges om te begin leef vanuit die bron van lewe nie? Is dit nie waartoe Christus ons geroep het nie? Is daar nie meer dimensies aan die lewe nie? Wanneer hierdie digter skryf, dan skryf hy oor hoe daar 'n spel in die natuur is en hoe die lig op goed val en daar 'n spel aan die gang. En hy eindig hierdie gedig met die wonderlikste ding, want hy sê, in al hierdie goed, is dit eintlik Christus wat agter mense se aksies besig is om te dans. Christus wat speel op 10,000 plekke gelyktydig. I say more, the just man justices, keeps grace that keeps all his goings graces. Acts in God's eyes
what in God's eyes he is. Jy tree op in God se oë, wat in God se oë hy is, en dan kom hy by die laaste 3 reeltjies. Christ. For Christ plays in 10,000 places. Lovely in limb and lovely in the eyes, not his. Wat skryf hierdie digter? Dat Christus is besig om die dans van die lewe hier tussendeur te dans. Wanneer jy daar in die pad afkyk en jy sien wat 'n mossie moet wees, en ewe skielik is daar klere wat jou inspireer, hoekom vind jy nie vreugde daar nie? Een van die reps in die area sê vir my, hulle moet 'n vorm vir die boere gee, en dan moet die boere bietjie vir hulle invul, hoeveel weet hulle van die natuurlewe om hulle. Dan sê vir my, Gerard, hierdie deel van die land is die swakste in die hele land. Boere weet nie, hier's meer as mossies nie. Boere weet nie, wat se natuurlewe nog aan die gang is nie. Hoekom het dit gebeur hier in die Weskaap? In die res van die land is dit nie so nie. Elke dorp het 'n trots. Hulle sal vir jou sê, hier's 296 spesies voëls in hierdie dorp. Hierdie is die bokke wat hier voorkom, en daai boer het nou 'n paar swart-wit mense bygekry, so hulle is ook nou nog by. Ons het nie idee nie. Hoekom? Wat maak dat ons hierso die bak skit en alles uitskit wat nie essensieel is nie? Vriende, Christus bring die lewe, en hy wil toelaat dat jy vreugde vind in die lewe, en dat soos jou lewe konkreet raak, soos jy kreatief leef en jou Christendom uitleef op elke terrein van jou lewe, dat op daardie manier die Here werk. Want daar's mense wat nie gaan hoor as jy vir hom Bybelversies sê nie. Maar as jy dalk op 'n kreatiewe manier iets gaan doen, dan gaan jy nou se aandag hê. As jy net dit reg kry om met 'n lied in jou hart jou werk te doen op 'n manier wat wys dat jy is invested hier, en dis asof jy werk vir 'n groter doel. Jy doen net hierdie stupid werk wat niemand wil hê nie, maar jy doen dit asof jy dit vir die Here doen, en daar's 'n vreugde in jou hart, en nou begin die Here vir jou goedjies wys, en daar's genade wat jy hierin begin sien, en die Here doen iets hiermee, selfs al is dit so, die Engelse praat van 'n menial job, so amper 'n demeaning job, amper daai werk wat niemand wil hê nie, maar jy, die oomblik as jy dit doen, dan begin praat die evangelie deur jou. Vriende, glo vir my, daar's nie net mossies nie, maar dit geld vir elke terrein van die lewe. Ons het nie nodig om net te werk nie. Daar is, wanneer ons oor speel begin praat, speel is nie 'n noodsaaklikheid nie. Speel is tydmors. Speel is iets wat jy doen wat nie help nie. Dis alles wat ons geleer is. Maar weet jy wat? Binne speel is die lewe. Gaan praat maar met mense wat praat oor kinderontwikkeling, dis binne speel waar die lewe gevind word. Die kere wanneer ek depressiepille die nodigste het, is wanneer speel uit my lewe uit verdwyn. Wanneer alles wat ek gedoen het, wat met 'n bietjie speel te doen het, verdwyn. Dan raak dit net die normale bottom line rekeninge, en dan doen ons dit weer oor. Ons is nie veronderstel om so dood te leef nie.